Goeiemôre en welkom by die Bybel. Ek hoop vandag is weer een van daai oomblikke wat sommer lewenslank by jou sal bly. En vandag bid ons nie net sommer enige gebed nie, ons bid spesifiek Klaagliedere 3 vers 22 tot 23 wat handel oor God se genade en dat dit nooit ophou nie. Daar is niks wat vergelyk met God se goedheid nie. En die feit dat hy kies dat hy nooit ophou goed vir ons wil wees nie, moet ons permanent verander. So ek wonder waar nou jy vandag vas. Dalk hou jy in die seer van gister vas, die frustrasies van probleme wat nog nie opgelos is nie. Dalk die bekommernis oor finansiële situasies. Maar een ding wat hierdie skrifgedeelte ons leer, is dat ten alle tye kan ons stywer vashou aan God se genade as enigiets anders. So kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U liefde nie ophou by die lyn van my sonde nie. Dankie dat U ontferming geen einde het nie, Here. Dankie dat U nooit U hart teen my verhard nie. O Here, ons bely dat ons dikwels bekommerd raak oor môre en vasgevang bly in die seer van gister. Maar vandag, hier en nou, Here, kies ons om U woord te glo, dat U genade elke oggend nuut is en dat U trou so groot is, Here. Daar is in ander woorde vir al ons kwade oor genoeg genade. En of ons op 'n goeie plek is, Here, kan ons naby U wees, en as ons ver van U af is, Here, kan ons in 'n oogwink weer naby aan U wees, nie op grond van ons heiligheid nie, maar op grond van U genade. Daarom vra ons U, Hemelse Vader, waar ons harte moeg geword het, sal U vir ons nuwe krag kan bring. Waar ons skuldig voel, Here, sal U ons help om te vergewe, soos U ons vergewe het, Here. Waar ons bang is vir die toekoms, Here, bring vrede. Help ons om nie op ons eie vermoëns te vertrou nie, maar op U onuitputlike goedheid, Here. Leer ons om elke nuwe dag as 'n geskenk uit U hand te ontvang. Ons vra nie, Here, omdat ons dit verdien nie, maar omdat U dit reeds deur die kruis vir ons verdien het. En daarom dank ons U vanoggend, Here. Dankie dat U ons nooit los nie. Dankie dat daar altyd nog genade is, altyd nog hoop is en altyd 'n nuwe begin is by U. So laat ons vandag leef met vertroue en met dankbaarheid en met sekerheid dat U saam met ons stap. Ons plaas ons gesinne, ons werk, ons drome, ons bekommernisse, alles van ons hart in U hande. En wanneer môre weer aanbreek, Here, herinner ons daaraan dat U ontferminge weer nuut sal wees. Dankie, Here, vir U goedheid. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen.